'n Wantroue mosie teen die burgemeester van Nelson Mandela Bay, Ethel Trollope, het enkele ure gelede geslaag. Die nuwe burgemeester vir die metro is die UDM se Mongameli Bobani. Hoewel die DA reeds aangedui het, die party sal die uitslag beveg. Ek verwelkom nou vir Tim Du Plessis om verder hieroor te gesels. Tim, kan 'n mens sê dat die verwydering van Trollope 'n game changer was? Wat betref politikus, jy dink die DA was in beheer van die metro en hy is ook van Johannesburg, hy is van Tshwane, dankzij die samenwerking met kleiner partijen en onder andere die EFF. Wel, Betty, dis vroeg daai. Ons sal maar moet kyk hoe hierdie ding precies gaan uitspeel, jy weet ek meen. Die DA, ons sê nou baie ondubbelsinnig hier so, die Bobani is nou die nieuwe burgemeester daar en so. Maar hier kom best moontlike hofgeding, dit gaan betwis word. Daai prosedure wat gelei het tot sy verkiesing, en so is vel omstrede en dit gaan 10-10-1 in die hof betwis word en so, en dan kan daar 'n ander uitslag kom. Maar dat het 'n belangrike wending is, daaroor kan daar geen twyfel wees nie. Die ANC is baie duidelik, baie desperaat om sy magsposisie terug te kry. Nie net om so dat die bevoordeling van kaders en kaderontplooiing voortgesit kan word nie, maar die party moet hom ook projekteer as 'n leier van die samelewing, as 'n sterk party. Ons is, jy weet, minder as 'n jaar weg van 'n verkiesing af. Ek dink die ander ding wat baie belangrik is, wat hier besig is om te gebeur, the long march home, as ek die woord kan gebruik, van die EFF terug na die ANC toe. Want hierso by Tshwane en Pretoria, daar staan die EFF ook saam met die ANC. Daar is ook 'n aanslag op Solium Simanga om van hom ontslaa te raak. En daar in die baie het die EFF nou saam met die ANC en die UDM. Dis die ander interessante ding. So die nuwe aksis is nou EFF, ANC en UDM. UDM was aanvanklik deel van die oppositiekoalisie, maar hulle het nou oorgeloop. Dit gaan ook implikasies hê vir meneer Rolomisa. Jy weet, want hy het in verlede jaar se pogings om van Zuma ontslaa te raak, het hy na vore getree as soort van so 'n leiersfiguur. En nou gaan soort van vat hy daai statuur van hom en hy kom help die einste ANC teen wie hy van 1998 af al is, help hy hulle om die bewind oor te neem. Kiesers gaan dit raak sien, want in Nelson Mandela Bay het die meeste kiesers teen die ANC gestem. So Tim, wat sê dit vir ons van koalisiepolitiek? Wat lees ons hierin? Hoe moeilik dit is, hoe vloeibaar dit is, hoe jong demokrasie ons is en ons moet leer van koalisiepolitiek? Ja, ons het allemaal gedink met na voor verlede jaar se munisipale verkiesing, het ons allemaal gedink, nou is koalisiepolitiek, dis die nuwe daarraad wat nou gaan kom. Nou gaan nou samenwerking wees en mense gaan gedwing wees. Koalisiepolitiek is 'n politieke kultuur wat oor 'n lang tyd ontwikkel. Jy het 'n sekere rypheid en 'n volwassenheid en 'n vermoë by politici om hulle eie eng belange te transcendeer, het jy nodig vir koalisiepolitiek om te werk. Ons het niks daarvan hierso nie. Hier is dit net elke ou vir homself en kyk wat is die meeste wat hy uit kan kry. So hier is vir ons 'n redelike wake-up call, soos die Engelse sê, om seker om nie te dink dat koalisiepolitiek gaan al Suid-Afrika se probleme oplos nie. Maar is dit hoe koalisiepolitiek verloop? Dis hoe dit begin. Onthou net in Europa as koalisiepolitiek is dit amper standaardpraktyk. Almal reageer, daar is die regeer. Daar is die eienaardigste koalisies wat daar in sommige van die Europese lande ryk beleë demokrasie. Maar kyk na Duitsland. Maar dis goed wat oor 'n tydperk, oor dekades ontwikkel het. Ons is net eenvoudig nog nie ryp daarvoor nie. Ek sê nie dit kan nooit gebeur nie en dit sal nooit werk nie, maar ons is in die kinderskoene van koalisiepolitiek. Tim, ek wil terugkom na die EFF. Jy het genoem in jou openingspraatjie. Nou die EFF, ek haal aan wat Malema gesê het vroeger. Hy het gesê, we are starting with this whiteness, verwysende na Trollope. En hy het gesê, we are cutting the throat of whiteness. So, die enigste probleem met Trollope was dan dat hy wit was. As jy nou die uitspraak van Malema op sig waardig gevat en jy hou hom daarby, hy het gesê, we coming to for Ethel Trollope, we going to cut the throat of whiteness, alle uitlatings wat hy gemaak het. Die interessante implikasie is nou het die ANC en die UDM hom gehelp om dit te doen, om hierdie verdelende raspolitiek van hom te bedryf. En hulle is nou aandadig daar. Want dis nou, hy gaat nou, jy moet nou maar kyk, morgen is die eerste ding wat Malema sal sê, ons het ons gesê, ons gaan whiteness sy keel afsny
in Nelson Mandela Bay. En hier het ons het nou recht gekry. Hy gaan hierdie oorwinning vir homself opeis hierso. Tim, ek sien professor André Dievenhage van die Noordwes Universiteit het onder andere nou een stuk geskryf. Hy sê, Trollope is net die begin. En hier kan nog van hierdie selle wat ons vandag sien, gaan verder gebeur. Ons het nou genoem, Solly Msimanga, wat nou donderdag ook een motie van wantrouwen by Tswane gaan moet. Sien ons nog verdere sneeuwbal effek hiervan? Ons moet ook nou nie maak asof dit die verskriklikste ding onder die son is nie. Dis die aarde, dis die wese van mededingende politiek. Jy soort van, jy veg so hard soos wat jy kan om die mag te kry. As jy mag kry, kan jy goed doen so dat jy die mag kan behou. Jy kan toffies uitdeel, soos hulle sê. So dis die wese van mededingende politiek. En is meer doenloos. In hierdie soort politiek, jy weet, is het soos om teen die opleks te speel. As jy die bal laat val met jy weet, hulle gaan die bal optel en hulle gaan 9 uit die 10 keer 3 druk. Maar ons moet die komende verkiesing enkele maande weg sien as deel van wat hierdie onderstrominge is. Wel, dis die groot geveg wat nou bezig is. Hier is die vroeë salwes en die groot geveg wat kom. Want die ANC het reeds die tyding gekry, want hy kyk na sy eie kurwe en hy sien hoe dit val. Hy het sy eie navorsing wat wys hoe sy steen val. Vir hom is dit die gedagte te akelig om te bedink dat hy dalk volgende jaar minder as 50% van die stemme kan kry. En hierdie is alles deel van die ding, is wat ek gesê het aan die begin. Hulle doen, hulle wil wys, ons is die partij van mag, ons is die natuurlijke partij van regering. Hulle het so'n slagspreek wat sê, ANC leads, ANC lives. Hulle wil graag die mag projekteer. Maar is diep gefragmenteer. Hulle is diep gefragmenteer. Hulle is intern verdeel, maar oor een ding stem hulle saam, die partij moet weer die mag kry. So, met andere woorde, ons kan nog meer hiervan sien in aanloop specifiek tot die verkiesing. Wel, daar is nou nie eintlik, jy weet, vreselik baie plekke waar nou, daar is nou Tswane, sy drama gaan nou ook hierdie week uitspeel, en daar is nou nog Johannesburg, ek is nie heeltemal seker hoe die wind daar waai of so nie. Maar hierdie spel kan jy ook net tot op 'n punt vat. So, maar ek, jy weet, ons politiek gaan geweldig vloeibaar wees, minstens tot volgende jaar se verkiesing en dan best moontlik vir die tyd daarna ook. Vir alles die ANC net rondom 50% of net onder 50% of net oor 50%. Hoe swakker die ANC doen in die verkiesing is amper een paradox, want mens wil nie hulle moet goed doen nie, dis nie goed vir die demokrasie nie, as een partij so geweldig sterk oorheers nie. Maar hoe swakker hulle doen, hoe groter is die gevaar vir politieke onstabiliteit. Dankie dat jy vir ons vanavond een bietjie kom toelig het oor die dramatiese gebeure in Nelson Mandela Bay. Tim Du Plessis, ons waardeer het.